Goeiemorgen broeders en zusters, hartelijk welkom hier op hierdie mooie zondag samen met mekaar. Ek deel graag een klompie afkondigings met u en het bykie meer geword tussen die twee dienste. Ons het die Engelse vertaaldienst nou vir hierdie dienst en vir die sessierdienst vanavond. We do have an English Interpretation Service. If you want to make use of it, you're welcome to ask for a receiver there at the sound desk or use your own sound device. Just tune it into 88.8 megahertz. Please remember also that there's an English service at 5 o'clock, the cross-culture service every Sunday at 5 o'clock. Welkom ook aan diegene wat ook vandag hier so kuier. Ons kan nie self vinnig deurkyk wie vandag kuiergaste is nie. As jy meer inligting van hierdie gemeente van die Here wil bekom, daar in die voorportaal is brosjures, waar jy dan kontakpersone kan kry. Of jy kan sommer net lekker met ons gesels. Welkom ook aan diegene wat per internet inluister, nou direct of dalk later met YouTube. Ek hoor al meer van mense wat iewers in die land vakantie gehou het, oor see en inskakel of die YouTube-dienste gebruik in die familie. So is werklik 'n seën wat die Here ook vir ons gee. Volgende Sondag, die 11de Februarie, is die gesinsgerigte erediens om 8 uur. Ons toets nou al die verskillende tydgelewe. Verlede Sondag was het om 11 uur gewees en 18 uur, en baie goed bygewoon, maar daar was een voorstel, ons moet net probeer om het dalk die 8 uur dienst te doen, want van die kleiner kinderkies, wat eers in die katkasasie was en dan kerk toe kom, 2 uur is dan lang, as mens het een bykie omgooi, eers die dienst en dan die katkasasie, kan het dalk vir hulle makkeliker wees. So neem asseblief kennis van hierdie reëling, dis volgende week, en dan gaan ons in maart ook weer een geleentheid hê, dan sit my beurt, en deurlopend doen ons nou evaluering van die almal. Wat die bybelklasies betref, vir ons voorskoolse kleuters, 2 jaar en ouer, dis gewoonlik in 2 groepies, 2 tot 4 en 4 tot 6, elke oggend erediens, is daar klasies. Jy gaan daar by die kerk uit, op in die trappe, en dan met die kursasie klasse graad 1 en 2, word dit aangebied. Wat lief en leed betref, Tannie Sarie van der Merwe, gaan hierdie week een knievervanging kry. Ons dink aan Tannie Sarie, wat ook op 85-jarige ouderdom een nieuwe knie kry. Mag die Here dit ook sien, en haar sien. Oom Piet Viljoen is deur 'n gewapende roof, hy het geld getrek by een kidsbank, en jy sien nie nou vir oom Piet hierso nie, dalk was hy weer die eerste eredienst, en toe het hulle sy kaart en die geld gevat, en ons is dankbaar dat die Here hom ook gedraai het in daai oomblik. En dan Betsy van der Walt is weer thuis na die rugoperasie. Daai sterkte daar Ballie, ook vir haar jaar mooi versorg by die huis. Dan die Kootie van der Loo se swaar, Nick Lessing, met pankreaskanker. Nou oom Nick en Tannie Ansie was lidmate hier gewees. Ek het hulle leer ken in Kempton Noord gemeente waar ek was. So ons dink aan hulle ook. Sonja Balt het 'n operasie moes ondergaan nadat sy geval het. En dan dink ons in besonder aan oom Piet en Tannie Leonie Buyser. Oom Piet en Tannie Leonie se gesondheid is mars hulle swak. Oom Piet is reeds by Ecclesia Park in 'n enkelkamer, en hy word daar versorg, en Tannie Leonie bly by Irma en Piet, hulle kinders. En ons bid saam dat daar nou binnenkort ook 'n dubbelkamer kan oopgaan, dat hulle weer by mekaar kan wees en versorg word. Gerda Nodee begin hierdie week met chemoterapie en bestraling. Dit kon toe nou nie laas week gebeur nie, want die machinerie was nog nie beskikbaar nie, so dit begin nou môre. Ons dink aan Gerda en die familie. Hannes Venter se sus, Bets Jonker, het ook 'n gewas op die pankreas, wat verwyder gaan word in die week, en dan is ons saam dankbaar vir Riekus Stols. Riekus maak net so, Riekus, jongman wat 'n ligte beroerte gekry het, en so mooi herstel het dat hy nou hier saam met ons is, en al môre kan begin werk, maar vat het rustig, jy gaan nie 'n medaille kry nie, ne? So ons is dankbaar daarvoor. Dan wat lidmaatskap betref, vertrek met attestaat na Linden gemeente, Jannie en Jolanda van der Walt, en dooplidmate Hannes en Andrie, en Stef en Deedrijf Fourie en Hulseen Stef gaan ook na Linden gemeente toe. Wat die verjaarsdag betref, hartelik geluk aan die volgende wat vandag verjaar van u, Rachel Huisman, Marnel Swarts, Pieter van der Walt en Janet van Vieren. En dan van ons senior lidmate is het Tannie Breggie
Du Plessis, wat vrijdag 90 jaar oud wordt. Hartelijk geluk en mag die Here aanhou vashou. Tree vir tree. Die laatste paar afkondigings sal ons aan die, net met die deel. Ek wil net seker maak, ons laerskoolkinders het die laerskool kids bladsy gevat. En ons sal julle ook saamvat in die erediens met die hoofpunte. Kom ons sing lied 152 vers 1 terwyl ons versit en daarna gaan ons ons afhanklikheidsverklaring doen en die seën van die Here ontvang en dan sing ons staande Psalm 146. Ek slaan my oë op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het en trou bly tot in ewigheid. Amen. Genade, barmhartigheid en vrede van God onze Vader en ons Heer Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Bely ons geloof saam hardop. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die leiding van die hel ondergaan, op die derde dag het hy uit die doodheid opgestaan. Hy het opgevaar na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam, en 'n ewige lewe. Amen. Wanneer ons hierdie geloof met ons hart en ons hele wese bely, dan sê dit ons wil aan die Here vashou. Ons wil meer van hom leer en
meer gehoorsaam wees aan hom, omdat ons het wil doen. En daarom is het so dat wanneer ons die 10 gebooie lees, dat het nie net een gewoonte sal wees nie, maar ernstige oordink. Maar ons weet dat Jesus Christus dit vir ons kom verander. Maar die Heilige Gees in ons woon, en mag die Heer ons nou help om self ondersoek te doen, soos wat die gebooie een vir een weer in ons oor en ons harte inkom. Deuteronomium 5 vanaf vers 6. Ek is die Heere jou God, wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij, bevry het. Eerste gebod, jy mag naast my geen ander gode hê nie. Daar is net een God. En ons as Christene aanbid hom, en niemand anders nie. Die tweede gebod, jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder of in die waters onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Heere jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Dit het ons vandag in die erediens nou in die boodskap uit Psalm 78 verkondig en juist daar oor, dat ouers, grootouers, gemeente verantwoordelikheid vat vir ons kinders om die Here se liefde oor te dra van geslag tot geslag. Die derde gebod, jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Vierde gebod, jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy dit heilig hou, soos die Here jou God jou beveel het. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of jou bees of jou donkie of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie, sodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daaraan dink dat jy in Egypte 'n slaaf was, en dat die Here jou God jou deur sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Ons word nie uit Egypte gelei nie, ons word uit ons sonde slavernij gelei, deur Jesus Christus. Daarom kom ons op die eerste dag van die week by mekaar op die Sondag. Jesus het dit wat die Sabbat dan sy opdrag was hy nagekom. Daarom wil ons spontaan soos die Christene na Christusse opstanding op die Sondag by mekaar wees, om verryk te word met Godse woord en mekaar se teenwoordigheid. Die vyfde gebod, eer jou vader en jou moeder, soos die Here jou God jou beveel het. Dan sal jy lang lewe hê en sal dit goed gaan met jou in die land wat die Here jou God vir jou gee. Die sesde gebod, jy mag nie moord pleeg nie. Sewende gebod, jy mag nie egbreek pleeg nie. Agste gebod, jy mag nie steel nie. Negende gebod, jy mag nie vals teen 'n ander getuig nie. Hoe maklik bly ons stil? Dit is eintlik 'n halwe waarheid of 'n of steek iets weg. Dan die laaste gebod, jy mag nie met ander se vrou begeer nie. Jy mag nie sy huis begeer nie. Ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of donkie, of enigiets anders wat aan hom of haar behoort nie. Kom ons sing nou Spreuke 9-1, die eerste vers, terwyl ons so sit, en kyk na die woorde, ons erken voor die Here staan ons skuldig, maar hy kom en hy help ons, hy verander dit. Ons vra dat hy ons help om meer in liefde te leef, om hom lief te hê, mekaar lief te hê. Kom ons sing dit en daarna bid ons saam. Thank you.
Kom ons verenig allemaal nou samen in gebed. Onze Vader wat in die hemel is, dank je dat u hier teenwoordig is. Dank je dat ons weet dat ons u kan aanroep, en dat ons met u kan praten als ons hemelse Vader, almachtige God. Ons dank je dat ons hier samen met u kan praten. En dis die wonderlijke, u weet precies wat elk een van ons denk en vraan bid. Het gaat nog verder, u weet precies wat elke mens hier op aarde, oorals, op die oomlik dink. Gelovige en ongelovige. Maar Vader, ons dank je dat ons hier die voorreg het om hier bij elkaar te kan wees, of van iewers in die wereld of in ons land in te skakel, om so deel te wees van hier die eredienst, aanbidding, verryking, eet van geestelike kos. Dank je dat ons veilig kan wees, want hier is soveel misdaad in ons omgeving waar ons bly, want ons is slagoffers van misdaad, nou onlangs of lang terug. Vader, ons wil ook bid vir elkeen wat siek is, vir hulle waarvan ons weet, ook diegene wat nie vir ons vertel het nie, wat by die huis aansterk of vir behandeling gaan, of verzorg word in 'n plek waar daar al die geriewe is en mense wat na hulle kyk. En Vader, ons wil ook vir oggend nou vra dat u ons sal laat fokus, konsentreer. Elke kindjie, sientjie, dogtertjie, man en vrou, jonk en oud. Dankie dat ons hier kan wees as u kinders, as 'n gesin, as 'n gemeente. Help ons om selfondersoek te doen ook wanneer ons vra, wanneer u na ons toe kom met Psalm 78. Sê dat ons nie sal sê nie, hier raas die Here nou te veel. Dis nie ekkie, dis iemand anders. Dat ons juist hierdie boodskap vir ons gee ernstig opneem. Dankie daarvoor ons. Bid hierdie gebed in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ons sing lied 254. Soos jy weet is daar heel wat liedere by die afgelope sinode goed gekeer en is lekker om 'n groter verskeidenheid liedere te hê. Ons wil graag die psalms baie kosbaar behou en beskou. Maar hier is 'n baie mooi lied. Twee verse, daar is net een woordkie wat verskil. Jy sien die woordkie dienaar, wat skuins gedruk is in die eerste vers, en dan kinders in die tweede vers. Kom ons staan, en dan sing ons hierdie lied. Ons maak so om oop in Here se woord, die Bybel, en ons doen dit vandag met Psalm 78. Jy het ook 'n e-pos ontvang, as jy dit raak gesien het, waar ons gevra dat jy by die huis reeds Psalm 78 lees. 72 verse is baie te veel om in die erediens te lees. Ons gaan verse 1 tot 17 lees en dan 65 tot 72. As jy eie Bybel het, maak hom oop, en maak gerus aantekeninge. Psalm 78. Een gedig van Asaf. Luister nou wat ek jou leer, my volk,
Luister aandachtig na wat ek sê. Ek gaan een gedig voordra. Ek gaan julle inlei in geheimenisse uit die verre verlede. Wat ons gehoor het en wat ons weet, wat ons vaders ons vertel het, sal ons vir ons kinders nie verswyg nie. Ons sal in die volgende geslag vertel van die roemryke dade van die Here en van sy mag, van die wonderdade wat hy gedoen het. Hy het aan Jakob sy voorskrifte gegee, aan Israel sy onderwysing. Hy het ons voorvaders beveel om dit aan hulle kinders bekend te maak, sodat die volgende geslag dit kan weet en die kinders wat nog gebore sal word, dit weer aan hulle kinders kan vertel. So sal hulle dan op God vertrou en nie vergeet wat hy gedoen het nie, maar gehoorsaam wees aan wat hy beveel het en nie wees soos die voorvaders nie. Die, dis na die voorvaders, was opstandige en ongehoorsame volk, 'n onbestendige geslag wat nie aan God getrou was nie. Die Efraimiete was goed gewapen en bedrewe met die boog, maar toe die geveg begin, het hulle gevlug. Hulle het die verbond met God nie gehou nie, en geweier om te lewe soos hy hulle geleer het. Hulle het vergeet van sy werke, van die wonderdade wat hy hulle laat sien het. Voor die oë van hulle voorvaders het hy wonders gedoen in Egypte, in die veld by Soan. Hy het die see oopgekloof en hulle laat deurtrek. Hy het die water laat opdam en het dit soos 'n muur gestaan. Bedaags het hy hulle met 'n wolk gelei, snags met die lig van 'n vuur. Dan gaan ons aan vers 65. Daar is baie dinge genoem waar die volk ontvang het, opstandig was, gestraf is, ontvang het. Daarna het die Here weer ingegryp. Dit was asof hy geslaap het. Dus iemand wat in 'n roes was, hy nou wakker geword het. Hy het sy vyande teruggedryf en hulle vir altyd 'n eerlose neerlaag laat lei. Hy het die geslag van Josef verwerp en teen die stam Efraim gekies. Hy het die stam Juda verkies, Sionsberg wat hy lief het. Hy het sy heiligdom hemel hoog gebou en dit soos die aarde vir altyd vas laat staan. Hy het Dawid as sy dienaar gekies en hom van die skaapkrale af weggeneem. Agter die lammeroeie het hy hom weggehaal om sy volk Jakob, sy eiendom Israel te versorg. Dawid het die volk met toewyding versorg en hulle met oorleg gelei. Kom ons kyk net weer na vers 3 en 4. Wat ons gehoor het en wat ons weet, wat ons vaders ons vertel het, sal ons vir ons kinders nie verswyg nie. Ons sal aan die volgende geslag vertel van die roemryke dade van die Here en van sy mag, van die wonderdade wat hy gedoen het. Ons lees tot sover uit die Here se woord. Moet dit nie vir die kinders wegsteek nie. Wat is nou in jou gedagtes? Wat is nou in u gedagtes? Ons ouers kan vra, maar wat moet ek nie vir my kinders wegsteek nie? En die kinders hopelik sal vra, maar wat steek my pa en ma vir my weg? Hopelik is ons nou nieuwsgierig. Het is so, geliefdes, dat ons gee en doen baie vir ons kinders, die beste. Meeste van ons het die voorreg om na ons vermoë vir ons kinders te sorg op verskillende terreine. As jy tyd het, sal jy die kriket of die netbalwedstryd bywoon, jy sal aansporing, koeldrank en energy bars aandra, jy sal troos en prys. En as jy self nie daar kan wees nie, dan gaan jy genoeg geld saamstuur of iemand anders wat help. En as daar moeilikheid is of dinge is onregverdig in jou oë, dan skroom jy nie om die africhter sommer direk te konfronteer nie, of die onderwyser tromp op te loop nie, of om reguit na die skoolhoof te gaan nie. Dit gaan ons oor jou kind, en niemand anders nie, nee. Dis goed. So is daar verskillende terreine van die lewe. Maar broer en suster, kinders, hierdie psalm wat ons nou gelees het, stel ons voor hierdie vraag.
steek ons nie dalk te midde van al die doen en gee vir ons kinders die heel belangrikste kennis weg nie. Steek ons nie dalk die heel belangrikste kennis weg nie. Hoe kan ons dit sê? Hoe kan ons dit vra? Kyk in vers 4, daar word gepraat van verswyg. Kyk, daar staan dit. Wat ons gehoor het en wat ons weet, wat ons vaders ons vertel het, sal ons vir ons kinders nie verswyg nie. So die klem is nou op verswyg, en wat beteken dit? Verswyg beteken dat jy dalk nie iets vir iemand vertel nie, of eenvoudig net stil bly. Kinders, as jy iets wegsteek, dan beteken dit mos jy kan dit nie weer vind nie, iemand anders steek het jou en jy weet nie waar is dit, jy weet daar is so iets, maar jy weet nie waar nie. Aan die ander kant, wat ongelukkig die meeste gebeur, is dat jy weet waar iets is, maar is nie weer vir jou belangrik nie. Jy laat het met opzet na. Dis die wegsteek. Dis die wegsteek waarvan die Here hierso praat met hierdie verswyg. Nou wat word hier gesê? Wat word hier gesê, is ons besig om weg te steek vir die kinders? Kennis. Kennis. Wat ons gehoor het, en wat ons weet, wat ons vader ons vertel het, dit mag ons nie wegsteek nie. Hier in die Ou Testament, en in ons lewe is dit ook so, ne? Ouers vertel hulle kinders, hulle paas en hulle maas en hulle oupas en hulle oumas, wat hulle as geleer het, is oorgedra van geslag tot geslag. Hulle het in die Bybel so in sy voluit gehad as ons vandag nie, dit is oorvertel. En die kinders was gretig nie, ach, daar is oupa alweer besig om met my te praat oor hierdie ding nie. Wat jy hoor, en wat jy weet, wat baie belangrik is, is kennis van God, geloof, van geslag tot geslag. Maar wat is die inhoud van hierdie kennis? Vers 5 sê dit baie duidelik. Dit gaan oor die wonderdade van God en van sy mag. Oor sy wonderdade. Dit gaan oor sy wil wat hy openbaar, dit wil sê wat hy oopmaak. Dit is nie meer toe nie, dit is nie meer weggesteek nie. Dit is oopgemaak. By voorskrifte, dit wat hy leer. Die wonderdade van God en sy wil, is alles wat in die geskiedenis gebeur het. Hier vir die volk Israel, in spesifieke fynere besonderhede. Hier in Psalm 78 gaan het oor een spesifieke tydperk van geskiedenis. Die vernaamste gebeure wat plaasgevind het, waar God met die volk gewerk het, van die tyd toe hulle uit Egypte gegaan het, tot wanneer Salomo koning geword het. En dis baie jare. Telkens word hy vertel hoe God ingryp, hoe hy versorg. Telkens word hy vertel van hoe die volk maar net weer ondankbaar was. Hierdie kos is nie lekker nie. Ander gode aanbid. Opstandig geraak. Dan word ook vertel hoe God straf en tig. Nou, ons kan sê hierdie psalm, ja, dit is daarom een negatieve psalm hierdie. Dit gaan my negatief maak, maar is dit so? Ja, hierdie psalm word gebruik waar die Here hier digter gebruik om die lesers daarvan, die volk Israel en vir ons vandag om twee dinge baie duidelik te maak. En die een is, dat God het lief en hy beskerm, en die ander een is, God straf. Die twee kan nie van mekaar losgemaak word nie. Tug en liefde, kom toch uit liefde. Het kan nie net al die mooie goeders uitwys nie, of net al die swaar lelike goeders nie, dit moet saam wees. Dit is die evangelie. En nou moet daar geleer word uit die geskiedenis, hier uit die geskiedenis van Israel daardie tyd. Wat verkeerd geloop het? Wat ouers, voorouers, oupas, oumas, oupagroetjies, ensovoorts, allemaal terug. Wat erg verkeerd was, en waarvan hulle bekeer moes word. En ons sien ook die gevolge daarvan, waar die Here 'n streep trek. Nou gelukkig het ons die hele Bybel, die Nuwe Testament. God se roemryke dade word in besonder geopenbaar, in en deur sy Seun Jesus Christus. En deur die Heilige Gees wat uitgestort is en vir ons gegee word. God het sy Seun na die aarde gestuur, en hierdie Seun Jesus Christus het deur sy kruisdood en opstanding die mag van die bose verbreek. Hy het hierdie mag wat die sonde oor ons het, hy gebreek. Hy het sy Heilige Gees gegee, geskenk
En besonder met die hemel, of met die uitstorting van die Heilige Gees, en hier is hy teenwoordig, en hier praat hy met ons, hy woon in jou, of jy klein of groot is, die Heilige Gees woon in jou. En is hierdie Gees, hierdie Heilige Gees wat vir jou help om te glo, en het te vat dat Jesus vir my gesterf het en opgestaan het, en dat ek het kan aangryp met my hele hart, hierdie wonderdade, dit is nie maar net een mooi verhaal nie, dit is iets fantastisch, ingrijpend, die wonderlijke verlossing, en dit vertel die Here in die hele Bijbel, Psalm 78 en die Nieuwe Testament, en dit leer ons, Godse liefde word verkondig. Maar nou is die vraag, wat een gelovige ouwer en grootouwer en gemeente sal nou vir hulle kinders, vir ons kinders, hierdie kennis wegsteek? Hierdie boodskap van die evangelie en verlossing Christus wegsteek? Dit gebeur baie makkeliker as wat jy denk, sonder dat jy achterkom, gaan daar die geleenthede van elke dag verby, waar jy die uiters belangrike kennis in kort rukkie of in een langer tyd kon oordra. Kon vertel het vir jou kinders en kleinkinders, daar waar jy nie besef, hier moet ek hierdie geleentheid aangryp nie, dan sit verby. Dis wegsteek. Kostbare geloofskennis, gelei deur die Heilige Gees, wat jy dit moet gee. Baie verskonings, nee. Wat ook al die verskoning kan wees vir jou, sal nou daarby uitkom, maar ons moet hoor, dat hierdie verskonings, geld nie vir die Here nie, want ons het een opdrag, hier is een onderneming wat gegee word deur die volk Israel. Daarom vers 4, ons sal aan die volgende geslag vertel. Nou gemeente, broeder en sister, grootouers, ouers, nou moet ons vraag, is ons besig, actief besig om ons kinders en kleinkinders en die kinders van hierdie gemeente meer en meer van die Here te vertel en te leer? Is ons actief daarmee besig? So goed as het ons kan? Wat een geleenthede is daar wat voorbij gaan. Maar kom ons vraag nou, wat er twee groot geleenthede is daar, wat die Here vir ons gee? Die huis en die kerk. Precies wat die doop belofte, nee, wat het vir ons gee. As ons die vraag het om een babiekie te kom doop, een verbondskindjie, dan is daar die belofte dat de ouders hulle kindjie sal laat groot maak, self groot maak die dan van hier en laat, dis huis en kerk. By die huis. Wat is daar wat ouers doen met hulle kinders en grootouers van geslag tot geslag? Is moeiliker, ja, grootouers kan nie altyd inklim soos pa en ma nie, maar daar kan ooreen gekom word wat pa, opa en ouma nog steeds moet doen. Kyk na die foto, dit is een geskenk wat ek gekry het toe ons uit Ventersburg getrek het. Een mooie houtkussie, die prachtigste ding. En binnen is daar een Bybel. Is ons geloofslewe nie dalk so nie, iets moois, maar ons bere, die Here van die Here se woord daarin, die dag gaan verby, die week gaan verby, die naweek gaan verby, kerkassasie gaan verby, maak ons die Here se woord oop, soos wat het gereeld word, hierdie Bybel moet oopgemaak word, hierdie Bybel moet in jou hart inkom, dit gebeur ook by die huis. Eintlik die grootste deel daarvan gebeur by die huis. En een kind leer die meeste hier van sy jare 1 tot 6 oor die Here. Ek herken ook as pa en as man, dat ons huisgesin sy tyd baie die mekaar is, en elkeen het sy alleen tyd. En ons moet meer moeite doen om beter te beplan vir die saam tyd as gesin. Kinders, daarop julle en daar is ook iets bladsy, is daar iets wat julle moes ingevul het, en dit gaan juist, dis die kern van wat ek so ver gesê het. Ouers moet seker maak, dat hulle nie hulle kansen laat verby gaan, om vir hulle kinders van die Here te leer, om die wonderdade, en van sy wil, Godse wonderdade en sy wil, jou pa ma moet nie die kans laat verby gaan nie, om jou meer en meer van die Here te leer nie, en sy wil te leer, en het toe te pas in jou lewe, dat daar ook in jou lewe ingegryp word. Nou wil ek vir julle sê, kinders, as pa en ma dit nie doen nie, pa en ma nie doen nie, en julle bid min saam, of lees min saam Bybel, dan kan jy vir julle sê,
Ek gee aan julle as 'n mede-ouer, as 'n mede-gelowige die advies, dat julle vir pa maak en vra, maar wat steek julle van my weg? As julle bang om my van die Here te leer, wat het my die mekaar sal maak, of dat het te ingewikkeld is? As julle bang met my te raas, om my te straf as ek verkeerd doen, as ek ongehoorsaam is? As julle te bang om my vast te druk en te sê, maar Jesus Christus is lief vir jou, hy vergewe jou, en daarom hoef jy nie meer sleg te voel nie. Ons manne sê ons baie keer, cowboys don't cry, so ons praat maar min met ons seuns en dogters. Kinders, vra vir jou pa en ma, hoekom is julle bang om my meer van die Here te leer en liefde wat hy gee vir my te gee? Dis die huis. Nou kom ons by die kerk, hier waar ons nou is. Ons sit hier so, broers, susters en kinders, in die mooiste gebou. En almal dink, Randburg gemeente is die gemeente binnen die gereformeerde kerk. Waar is dit so? Ja, ons het hier die mooi gebou, kan dalk 'n bietjie doen met waaiers in die wind, in die somer, nee, as ons so warm kry, maar ons het katkassasieklasse, ons het elektrisiteit en orrel en klank en geboue, kombuise, al die lekker dinge. Die vraag is net, is ons nie al te gewoond aan hierdie geriewe, aan hierdie voorreg, te gewoond om 'n lidmaat van hierdie gemeente van die Here te wees nie, gemeente van Christus nie. Doen ons regtig genoeg, doen ons werklik genoeg om die kinders van hierdie gemeente, God se kinders, te leer, sodat hulle verder kan groei in hulle geloof, saam met dit wat jy by die huis vir hulle leer. Dis 'n vraag, 'n konfrontasie, wat die Here vandag vir ons hierso op ons tafel plaas en voor ons druk in die bors en sê, doen jy genoeg gemeente vir my kinders? Kinders, hoor jy hierdie opdrag aan die Here? Hoor jy wat die gemeente vir jou moet doen? Die gemeente, jou pa en ma, jou oupa en ouma, hierdie mense hier rondom jou, hulle moet jou van die Here leer. Dis nie net by die huis nie. Die oumentaries wat langs jou sit en agter jou sit, wat soms omkyk met 'n kwaai kyk en sê, jy moet nou stil sit, hulle is daar om jou te leer. As hulle dit nie doen nie, dan steek hulle iets weg vir jou. So daarom vra ons vir almal in die kerk, steek julle weg vir die kinders. Daarom vra ons, dat ons almal, die kindertjies wat rondom ons sit, wat nie so lang kan sit nie, wat rooi mure kry en woelig raak, en meer optel wat ons dink oor, dat hulle kan multitask, dat ons hulle kan verdra, dat ons nie sulke kwaai kyke vir hulle gee nie, en dat ons achterna gesels met die kinders, en omgee, want hierdie kinders leer by ons, om die Here beter te loof en te prys, hulle sien hoe jy as groot mens sing, hulle hoor jou, of hulle hoor jou nie. So gemeente, dis ons taak, om die kinders te leer. Geliefdes, hierdie opdrag is groot, en dit vra selfondersoek, want hoe gaan ons dit reg kry? Hoe gaan ons dit reg kry om ons gemeente, hierdie kinders wat ons saam het, groot te maak in die naam van die Here? Vers 4, weer een keer vers 4, wat ons gehoor het en wat ons weet, is hier ter sprake vir ouers, oupas en oumas en alle gelowiges, vooral nou die groter mense. Ek en jy as ouers, jy as ooms en tannies in hierdie gemeente, moet nie dink dat jy alles weet nie. En as ek iets sê, dan moet almal luister nie. Ons moet nie dink dat alles net op ons manier kan plaasvind nie, volgens ons tradities en wat vir ons gemaklik is nie. Ek het nie 'n kar gesien wat oor 30 jaar oud is hier buite nie. Ons braai nog wors, nee, boerewors, ons gebruik nog dieselfde resep vir 30 jaar, en ons drink dalk rooibos tee. Maar die tyd waarin ons leef het verander, so ons moet besef, ons moet hierdie kinders in ag neem hier rondom ons. Hierdie kinders is baie meer bedrewe as jy op die rekenaar, op die internet, en op die selfoon. Nou, is die buitenkant het iemand gesê, oor, help my gaan met die selfoon, en ek het sê, nee, ek kan nie, en toe het iemand van Nico nader geroep, ek kom help daar. Hierdie kinders weet baie meer van seks as wat jy ooit geweet het voor jou trouwe. Sien nie, daar is 'n kennis ontploffing. Ons kinders leef in hierdie wêreld en hy het baie, baie meer inligting met liefde nodig. So, wat ons sê is, God is dieselfde. Die Bybel is dieselfde.
Die evangelie is dieselfde, maar ons moet het oordra op so'n manier dat ons allemaal bereik. Allemaal bereik, hier in die eredienst, op welke manier, by die kerkkassasie, of waar ook al. Ons moet self hierdie wonderdade van God oordra, maar ons kan het nie doen as ons nie self daarvan oortuig is nie. Daarom staan daar so, jy moet hoor, en jy moet weet, jy moet oortuig word, jy moet dus luister, so persoonlike tyd vir allemaal, en nou spesifiek ons ouer mense, ons moet daai persoonlike tyd maak, hoortyd, wittyd, ontvangtyd. Nou ouer ons word nie minder nie, meer. Jy moet as ouer, as groot ouer en volwassen gelowige gaan van hierdie gemeente, vir die kinders wys, jy kan ook lag en jy kan ook huil. Jy kan jou emosie laat uitkom. En dan baie belangrik dat jy ook vra, Here help my, as 'n ouer en as 'n oupa en 'n ouma, as 'n gemeentelid, op my lewenspad. Want hierdie kinders kyk vir my. En eintlik kyk hulle vir u. Vra dat die Here jou sal help, vir u sal help om dit wat in jou eie lewe, wat mooi is en reg is, om dit nog meer uit te bring. Maar vra ook die Here dat hy sal help om dit wat verkeerd is, in jou lewe, van geslag tot geslag, dat jy dit ook sal sien. Dat as jy kwaad word, soos wat jou pa en jou oupa kwaad geword het, is nie 'n verskoning nie. Vrug van die Gees is juis, hy gee kalmte en rustigheid. Dat dit nie herhaal word in my kinders en in die medekinders in hierdie gemeente nie. Jy moet self by God die Vader gaan en met hom praat en na Jesus Christus gaan en by sy voete gaan kniel en om vergifnis vra en pleit en bevryding daarvan. Jou kind moet sien by die huis. Ons moet hier sien. Kinders moet sien dat ons ouer mense ernstig is. En dit beleef, en nie net sug in die tyd ophou nie. Jy moet baie meer van die Heilige Gees afhanklik wees, en kalm wees, wysheid, insig, woorde, dade. So vertel dan, wanneer jy self hierdie dinge gehoor het, en weet ek is verlos, met vrymoedigheid, gaan vertel dit. Gaan vertel dit vir jou kinders, of vir jou kleinkinders. Maak tyd, om terug te gaan in die geskiedenis, en sê vir hulle wat het verkeerd geloop, en sê vir hulle wat het reg geloop, en as daar dinge is wat jy verkeerd gedoen het, wat jou pa en ma en jou oupa en ouma verkeerd gedoen het, vra ook vir jou kinders, kleinkinders, vergewe my, want God het my vergewe, ek wil nie die Here se genade wegsteek vir jou nie. Gemeente, vertel aan die kinders van hierdie gemeente, met groot blydskap van die Here se grootheid, van sy liefde, van sy teenwoordigheid. Wees beskikbaar. Nou kom ons by praktiese goeders uit, nou wees beskikbaar, en moet nie wegkruip agter verskonings van tyd, werk, geld, en al die type dinge nie. Want weet jy wat wie help? Ja, wat die besigste is, die broersiste wat die besigste is, kom doen nog iets. En ja, wat die minste te doen het, die meeste tyd het, kom doen nog minder. Tyd, werk en geld is 'n geskenk van die Here. Dan kan dit mos nie jou beheer nie. Dan kan dit mos nie vir jou beheer nie. God is in beheer. Sing voor. Lach voor. Huil voor. Wys vir die kinders wat jy lief het. Moenie net vir die kinders in die gemeente sê nie, wees daar. Wees beskikbaar. Wees beskikbaar. Wees beskikbaar om katkassasie te gee. Ons kort mense. Daar is mense wat gehelp het en wat nou gaan rus. Ons kort mense om katkassasie aan te bied. En elkeen van die ons groter mense, wat belydenis van geloof afgelê het, is geskik daarvoor. Ons moet eintlik 2 vir elke klas hê. Wees beskikbaar om voortou te neem, om die jeug te bedien. Ja, ons sê baie vinnig, dit is nodig en dit is nodig. En dan staan ons terug. Gee jouself, gee jou tyd, gee jou geld, jou dankoffer. En broer, sister, dis iets wat ons nie sommer aanspreek nie, nee, ons dominees van die kansel af nie, maar ons dankoffer. As hierdie gemeente, as ons dankoffer gee, dan kan ons nog 2 dominees beroep om voltyds te dien en jeugbediening te doen, maar ons doen dit nie. Ons doen dit nie. So, jou omgee, jou liefde, na jou vermoë, dis wat die Here vra. So, help ons ons kinders te laat groei in hulle geloof. Dan kom ons by die goeie nuus.
die goeie nuus. As ons hier die wonderdade van die Here, kennis van hom, getrou oordra, is daar baie goeie vrugte. Mooi, mooi vrugte. Dis vir my so lekker as my kind, my seun nie dieselfde fout maak as ek nie. Dis die vrug. Wanneer hierdie wonderdade oorgedra word, wanneer die Heilige Gees jou lei en jou kind lei, dan is daar soveel mooi dinge, spesifiek drie dinge wat ons uitwys. Kyk daar in vers 6 en 7. Die volgende geslag sal weet en nie vergeet nie. So dit wat ons weggesteek het, of hulle nie vertel het, of in detail geleer het nie, gaan hulle nou weet. Hulle gaan hierdie kennis kry, hulle geloof gaan hulle groei. En hulle sal Jesus Christus volg as herder. Hulle sal hom volg. Daar, wat ons nou gelees het, in die einde van die psalm word gepraat van Juda. Uit die stam van Juda is David gebore. David se nageslag is Jesus Christus gebore. Die belofte is uitgevoer. So ons kan vashou. Wanneer my kinders het leer, dan kan hulle aan Jesus Christus vashou en saam met hom beweeg met ons. As Jesus Christus, ons verlosser. En dan vertroue. Ons kinders sal leer om die Here meer te vertrou as ons. As jy bang is vir 'n eksamen, en jou kind sê kalmeer maar, ek het geleer, die Here is met my. Dan sê jy dankie my kind. Ons vertrou saam met jou. Wanneer die uitdagings, die gevare en die versoekings kom, dan weet ons hulle sal juis aan die Here vashou. Ek glo my, hier is baie gevaar. Baie dinge. Maar ons kinders sal weet God is teenwoordig. God is teenwoordig. En dan sal hulle nie van die Here af weghardloop nie, maar na hom toe hardloop. Ons kinders sal in die moeilikste tye en in die voorspoedigste tye aan die Here vashou en hom gehoorsaam. Dis die vrug. Kinders, kyk daar of jy nou al reg ingeskryf het. Dis die vrug hierso. Dis die fantastiese uitvloeisel van die Here se genade. Omdat jy openhartig is met jou kinders, sal jou kinders nie dieselfde foute maak nie. Hulle gaan nie dieselfde sonde doen wat jou voorgeslagte gemaak het nie. Hulle eie wil en sin en nie meer gaan nie meer eerste tel nie. Maar God gaan eerste tel. So kyk daar, wat is ons taak en roeping as gemeente? Kinders, dis wat hierdie gemeente vir jou gee. Wat die Here vir ons sê, doen dit. Vertrou op die Here. Onthou wat hy gedoen het. Onthou dit heeltyd. En gehoorsaam hom. Dis waarop alles uitloop. Ouers, pa, ma, oupas en oumas, ooms en tannies, gemeente. Ons vat saam, kinders, ons vat saam. Ons moenie die wonderdade van God en sy wil vir ons kinders wegsteek nie. Mag die Here ons help om self sterker te word, self tyd te maak saam met die Here, self oortuig te wees van ons verlossing. En dan gaan ons na ons kinders toe, by die huis en hier by die kerk, in die gemeente. Doen self ondersoek, doen moeite. Maak tyd saam met die Here, alleen en saam. Maar vra dat die Heilige Gees jou hierin sal help. Vra hulp. Vra iemand in die gemeente, kom help my, of wat kan ek doen vir jou? Leer mekaar ken, gebruik hierdie geleenthede wat hier is. Hier is baie. Maar doen moeite. Met julle kinders, met ons kinders. En kinders, julle het nou gehoor. Ons gaan meer mee te doen met julle. Ons gaan nie meer goeder wegsteek nie, deur iets na te laat nie. Amen. Kom ons bid saam. Onse Vader, wat in die hemel is en hier teenwoordig is, ja, ons erken. Ons erken dat ons die woord wat u vir ons gee en dit wat u in ons hart vir ons leer en wat ons al hoe meer wil uitleef, dat ons dit dikwels wegsteek vir ons kinders, dit verberg. Nie genoeg erns maak daarmee nie. En as ons weer sien, is daar 'n dag verby en ons het nie saam gebid en gelees nie, of ons het nie moeite gedoen met die katekisasie voorbereiding en saam by die kerk te kom nie. Ons het nie ons kinders aangespoor om 'n jeugaksie by te doen nie. Ja, en ons vra, iets moet gedoen word
vir ons kinders in die gemeente, maar ons bied nie self aan nie. Ons offer nie ons tyd op nie. Na ons vermoë. Ja, en Vader, u sê vir ons, ek soek jou tyd na jou vermoë. Dankie vir elkeen wat soveel tyd wel insit en agteroor buig. Dit weet ons ook. Ons wil vra dat u ons sal help om mekaar aan te spoor. Dat het by die huis sal beter gaan, dat ons beter sal beplan, van die oggend tot die aand, dat ons self tyd saam met die Here sal deurbring en saam met ons vrou, ons kinders, man en vrou saam, maar dan hierso. Gee dat ons kinders kan leer dat het kerk toe gaan nie net lekker is nie, maar dat ons daar juist sal hoor oor die mooi en die moeilik, die lekker en die swaar en die seer, maar bo alles die verlossing, die wonderdade van God en aan sy wil. Maak ons gehoorsaam. Vader, ons wil vra dat u ons sal help om juist met die bediening hier in die eredienste, met die gesinsgerigte dienste, op welke manier dat ons wysheid kry. En hoe alles daar is, soveel geleenthede vir ons kinders. Hier is honderde kinders, in verskillende skole, met baie talente. Ons is ouers en grootouers met goeie werk, met baie gawes en so vra dat u ons sal help om na vore te kom en sê, maar ek wil nie dit voorstel nie. Ek wil vra dat ons hierna kyk. Kom saam met my. Kom saam met my. Vader, ons vra dat u ons help om te offer. Tyd, liefde, maar ook ons geld. Ons dankoffer. Daai stukkie wat ons vir u teruggee. Want ons gemeente is nie eerlik met dit nie. Ja, van ons gee 'n tiende of 5% na ons vermoë, maar ons weet dat as die dankoffers na u toe kom, gaan hierdie gemeente soveel meer fondse ook hê. En daaruit vloei ook meer dinge. En Vader, jy is by magte om sonder 'n sent ook groei te gee. En daarom vra ons dat u met die Heilige Gees in ons werk, met elke seentjie en dogtertjie, elke seun en dogter, jongman, jongvrou, ouer man, ouer vrou. Ons vra dat u dit wat nou in ons hart opgekom het, waar ons skuldig is, dat ons dit vir u gee. En dat ons ook vra om vergifnis, en dat ons ook terselfdertyd op hierdie oomblik 'n vrede in ons kry, 'n sig van verligting. Help ons om vir ons kinders te sê, maar my kind, jy hoef nie meer sleg te voel hieroor nie. Jy het dit vir die Here gegee, hou op om daaroor te huil. Ek is lief vir jou. Of ons vra ook dat u ons kinders sal help om nou aanvaar dat pa en ma in die gemeente daar is om seker goeders te leer, maar dit nie net gaan oor die lekkerste en die beste nie, maar juist oor die waarheid van die woord. Ons vra dat u ook vir ons genade skenk in ons land, dankie vir die reën wat u vir ons so gee, dis so bederf. Maar ons wil vra dat u in die Kaap en omgewing, waar ook al, dat u daar genade gee. Ons weet nie wat die plan en doel daarmee is nie, maar wees genadig, wees met die regering, met politieke partye, met leiers, dat hulle dit ook op die regte manier kan hanteer. Maar gebruik ons as die leiers, by die skool, by die werk, in die straat waar ons bly. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Gemeente, nou het ons die geleentheid om ons liefdegawes te gee, soos jy nou gehoor het, ons dankoffers is daai deel wat ons gee vir die bediening en die uitbreiding daarvan, en hierdie gaan vir hulp onder mekaar, waar mense geld nodig het vir kos en klere ensovoorts, en daarvoor is ons mede verantwoordelik. En dan by die deure, ekumenisiteit buitenlandse groot woord, maar dit gaan oor die algemene kerk oor die wêreld. Julle kan maar solank die kollekte begin opneem, dan verduidelik ek verder, anders gaan die tyd verby. Nou, dit beteken dat ons het kontak met gemeentes wêreldwyd, kerkverbande, Christelike kerke, wat op gereformeerde wyse die wêreld of die Bybel verstaan en het uitleef. Nou dit kos geld om na mekaar toe te gaan, en hierdie fondse gaan daarvoor, want as jou kind nou migreer iewers heen, dan weet ons klaar dadelik, daar is 'n gereformeerde of 'n Christelike kerk, waarna ons hulle kan verwys. Ja, dis dit.
Psalm 48 vers 1 en 5, 4 en 5. Kijk naar die inhoud specifiek. Daar in die tweede, in die vijfde vers wordt al gesê dat ons moet het meld aan die jong geslag. Die God is ons God en hij zal ons door die dood toe gelei. 48 vers 4 en 5, daarna ontvang ons die seën van die Here. Ons wil vang naar die seën van die Here en wees een seën. Die genade van ons Here Jezus Christus, die liefde van God die Vader en die krachtige werking van die Heilige Geest zal met jou wees. Net twee afkondigings. Die vrouwensaamtrek word die 10de maart hier aangebied, en ons vraag dat julle dames julle plekke bespreek, daar in die voorportaal. Kuier lekker saam nou, as ons hier uitgaan, drink een koffie, koffie, thee, weet julle wat gaan kos maak, maar doen moeite om met mekaar om te gaan, en leer net weer een iemand ken, wat jy nog nie ken nie, ook die kinders. Kom ons sing lied 184 vers 1, 10:4 en dan staan we die vierde vers op.